Hallo, welkom hier so by Farmspace. Right, ons doen aartappel uithalers vandag. Ek praat hier so met Hannes van Grimme/Dormas. Ek gaan my so 'n bietjie meer vertel wat hulle doen en hoe loop die dinge. Dan kyk ons bietjie na daai dik aartappel uithaler hier agter. Hannes, hoe lyk die dinge? Goed, dankie en jy, Andre? Nee, wat doodstil rustig. Help ons nie ons man baie nie. Nee, wie gaan luister en wie gaan help? Net soos jy daar sê. Sê gou vinnig vir my, julle is van Dormas/Grimme. Vertel my net gou eers 'n bietjie, hoe skakel hierdie twee maatskappye in mekaar en hoe, wat doen julle presies? Ja, Dormas is die afgelope 70 jaar fabrikate van sagte vrugte, citrus en groentepakhuise, waarvan ons produseer en bemark. Dan het ons ook dan die afgelope 20 jaar die Grimme agentskap waarvan ons die invoerders en verspreiders is van hierdie produk van Grimme. Right, so hoe pas die twee by mekaar? En Dormas is alles wat onder die dak staan en Grimme is alles wat in die land gaan. Net so, al die implemente. Uitstekend. Nou luister, hier agter jou is nou 'n klein aartappel uithalertjie. Nie verskriklik groot nie. Verduidelik my gou vinnig so die basics van hierdie masjien. Waar pas hy in my boerdery in? Andre, soos jy kan sien, is ons besig hier om uit te haal. Ons dis 'n offset uithaler, massa uithaler. Ja. Hy loop langs die trekker, so ons kan trekker met groot wiele gebruik om maksimum traksie te kan kry. Soos ek sê, die trekker loop waar dit reeds klaar uitgehaal is. Dan het jy hier ons die intake hierso. Hy's nie laat hy bo oor die ry moet gaan nie, hy loop langs die ry. Ja, daar kan jy duidelik sien die trekker loop waar dit klaar uitgehaal is. Hierso moet ons nog uithaal. Uitstekend. OK, en dan wil ek 'n ander ding net vinnig voor ons nou daarby kom, want hierdie is 'n redelike groot masjien en gewoonlik met groot masjiene dan dink ek nou maar ons neem, maar ek het verskriklik baie kilowatts nodig met hom. Hoeveel, wat ek sien is maar 175 pere krag trekker vir hom. Ja. Wat is ideaal op hom? Ons verkies minimum 140 kilowatt afhangende van omstandighede en opsies op die masjien. OK, so ek neem aan hoe breed sy intake is, hoe diep hy ingaan, daai tipe van goeders en of ja, hoe diep jy wil werk. En jou grondomstandighede, dit speel 'n baie groot rol. Ja, maar ons gaan plant mos nou nie aartappels in turf nie. Nee. ek kan nou daai nou regtig sê hierso, kyk daarso. So as hy hier werk, gaan hy enige plek werk, nê? Nee. Ons skoonmaak kapasiteit op die masjien kan dit hanteer. Okay, mooi. Nou kyk, ons kom 'n bietjie by die tegniese gedeelte hierso. Rondom die goed, verduidelik vir my wat gebeur hier aan die voorkant. Goed. Ons het ons hulpsilinders hier om die back op en af te kan tel. En dan hier is nou, dis nou hierdie oudjies wat hierso daarso is, ja. Dan het ons dieptebeheer silinders hierso wat 'n sensor aktiveer om vir jou in die kajuit te verduidelik hoe diep jy uithaal. Moet ek dieper ingaan, vlakker uithaal as ek sny? Die tipe van dinge. Nou oké, okay, uit 'n aartappel se oogpunt uit nou, né? Nee? Hoe diep gaan jy gewoonlik in om die om die te seker te maak dat jy daarom al die aartappels uitkry. Ons probeer net so 40 mm na 50 mm onder die knolle wees. Hoe weet ek hoe diep se knolle? Jy gaan grou oop as jou uithaler verby is, ja. Dan grou jy oop en dan kyk jy hoe diep dit jy uitgehaal. Sny jy, lê dan nog aartappels agter in die land. So jy doen jy so 'n bietjie van 'n proef en dan gaan kyk jy. Ons doen altyd omtrent so 5 meter, 6 meter dat ons stop ons, dan graas oop en kyk hoe diep het ons uitgehaal. En dan so dis dieselfde as wat ek gaan kyk laat my stroper nie mors nie. Ek kyk eers stroop 'n bietjie kyk of hy mors stel tot ek happy is en dan gat ons. Awesome. Okay, nou hier is nou 'n dik 'n dik staalwiel. Ja. Wat maak dit? Dis ons diablou rollers soos wat ons in die aartappelbedryf praat. Hy loop bo op die kant van die walle en dit ja, en dit stuur deur 'n sensor sodat die back heeltyd dit doen. Ah, so dit volg die ry. Die drywer kan nou maar so ry, maandag ry en dan die masjien volg die reach. Okay, so dit is baie cool. So die masjien volg basies die reach. Dis nie asof hierdie ding net so 'n stuk staal is wat nou van agter af kom en ek doen heeltyd dit nie. Hy het 'n beweging hier soos sy back aan die voorkant. Die hele sleepstang is op 'n hidroliese stuur aksie wat gekombineer is deur die silinders en die sensors wat dit dan nou beheer. So hierdie is eintlik 'n baie sensitiewe stukkie staalwiel, al lyk hy so robust. Ja. Right. Die Diablou rollers is ook deel van die dieptebeheer. Jy kan van die kajuit af binne in die diepte
tussen die lem en die drom. Ja. Kan jy stel? Ek is met jou. Dis waar ons dan nou sê of ons aartappel sny of nie sny nie, al ons te vlak uit of te diep uit. Mooi. Ok. Dan kom my aartappeltjies nou hier op. En die, ek neem aan hierdie ding baie breed te bietjie. Ja, hierdie is ons first main web, soos ons praat. Dan het ons die skitter. Hierso. Ja. Is 'n osculator. Arm, soos ons praat. Hy doen dit vir ons. O, dis daai. Ok, right. So, dis 'n... Ek sê dit nou 'n jockey pulley genoem het, maar ok. Daai ding. Osculator, want hy osculate. Hy maak so, tik, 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 tik. En dan al wat hy doen is, hy skit basies die grond af wat dan onder... Hy laat die mat wip. Kou van daai ene. So, as ons dan nou in baie swaarder omstandighede gaan, het ons verskillende mat pitches wat ons kan verander. Hier waar hulle hier uithaal, haal ons, gaan ons met 'n 40 pitch mat. Wag, ek leer weer baie vandag. 'N mat pitch. Verduidelik my wat die hel is 'n mat pitch. 'N mat pitch is... Van die center van hierdie rot, tot in die center van hierdie rot. Yes. Is die mat pitch. Hierdie is 'n 40 mm mat pitch. Ah, ok, so dan gaan ek either met baie sanderige omstandighede, kan ek kleiner gaan. Correct. En dan met groter, moet ek groter gaan, maar... Swaarder omstandighede, groter mat pitch. Maar so in swaarder grond omstandighede, dan sit ek met 'n risiko, dat ek van my kleiner aartappels weer terug verloor in die grond. Net so, correct. Jesus man, ek het iewers ter goue sterretjie kry vir hierdie so skerp soos wat ek vanoggend is. Jy laat my daar binne in doen. Is 'n second main web. Ja. Met die halm mat. Wat die halm mat doen, soos daai grasse en goed wat daar lê, word dan nou met die halm mat bo oor die masjien uitgevat. Die aartappels val binne in daai pockets. En dan gaan dit op boontoe. Jy sal dan nou sien as ons uithaal, hoe val die aartappels binne in my pockets en dan gaan dit op die res van die masjien op. Right, ek is met jou. En dan kom daai res van daai goede kom basically hier oor se uitneem ek dan. En dan kom jy van agter af kokke notch. Hierdie is die hart van die masjien. Ah, okay. Skoonmaak aksies. So as jy nou hier onder loer, hier kan jy die halm mat weer sien. Dan kan jy sien hoe bring jy die halms en goed agteroor, dit val agteraf. So dis klaar weg van die produk af. As jy daar diep binnen sien, daar is die second main web se draaipunt. Ja. So hy gooi die aartappels op die, ons praat, excuse vir die al die Engels. Nee, gooi, want daar is nie rarig by Afrikaanse terme vir hierdie goed altyd. Dit is ons first separator. Jy ja. Sien hoe lang is hy, hoe breed is hy. En dit maak dat ons meer skoonmaak kapasiteit het. Van die first separator gaan ons oor na die second separator toe. Ja, dat is nou die daar. Ja, van die second separator gaan ons oor na die first separator toe. Ok, right, want ek nou net wil my bearings vir mekaar kry. So hy kom so, dat ek net die vir julle wys, so, vorentoe. So, en dan vorentoe. Ons gaan nou daar boot klim, ek hier moet ook sien. Dit, jy gaan my van boog moet wys, want die van onder af... Ek gaan net nog iets sê oor die, wat die machine speciaal maak. Ja. Die machine is geïnstalleer met Speedtronic. Speedtronic beteken, die oomblik wat die grond op hierdie matte kom, het hy druksensors op die aandryfstelsels en dit meet die volume grond wat op die matte kom. Dan reguleer hy die matspoed of vinniger as daar hoë volume is of stadiger as daar min volume is om sagte hantering van die aartappels te bewerkstellig. Hoe weet jy nou of dit grond of aartappels is? Dit gaan oor die volume wat op die mat lê. Ah, okay. So in die totale volume. En hy beheer sy matspoed, sy skoonmaak matte, sy spoed daarvolgens. Ek is met jou. Goed. Dit is so Speedtronic is wat jy dit noem. Het hulle dit weer vir die bemarkers gegee, toe dink hulle daai naam uit. Net voor ons opgaan daar so, jy het gesê iets van die ding het 'n hydrostatiese wielaandrywing of so iets ook. Goed. Die machine is met opties ingekom met groot wiele, soos jy kan sien 850, 50, 330, 5 wiele met hydrostatiese wielaandrywing. Nou werk daai. Die wielaandrywing word as... Die trekker sleep om ons, hoekom is dit belangrik? Die trekker trek om en as die trekker begin swaar trek en die machine wil sak, dan kan jy die wielaandrywing aanskakel en dit help die machine vorentoe beweeg. Jy sien, dit is baie cool, want dit is hoekom ek met 'n kleiner kilowatt trekker kan wegkom, nee. Ja. Ha, iemand het gedink. Iemand het gedink, dis nie ons, is die Duitsers. Right, kom ons kan... Kap jy my eerste dan... Right, laat ons net hier opkom.
Dis is tot 'n oulike deurtjie. Oop en toe maak. Hier gaan ons gaan vir veiligheid daarvoor. Die man in die afval nie. Soos jy daar kan sien, is deel van die derde separator, separator. Dan het ons vingermatte bo wat die aartappels afskraap na ons picking table toe. Hierso sit ons met 'n klotmat. Jy sal sien nou as ons uithaal baie klot, kleite en vrot aartappels kom hierso. Die kleintjies gooi ons met die hand terug soontoe en dan dit wat die kleite en goed wat wel op die picking table is word of hier gegooi of hier afgegooi. Right. En hulle gaat terug grond toe, bye bye, einde van die story. En dan van daar af die aartappels wat nou klaar is. Kom die banker is op die oomblik opgevou, ons sal nou oopvou. Yes. Dan het ons 'n 8 ton banker hierso. So ek kan 8 ton se aartappels basically vat binne in hierdie ding. Korrek, ja. As hy oopgevou is. Ek hulle het nou baie oulik gevou ons die banker oopgevou. Sê vir my, wat sien ons hier binne kan? Goed, soos jy nou daar op die picking table was, het ons die nek wat binne in die banker sak. Daar het ons 'n oogie wat dan die vloerhoogte meet. Is nou daai spotlight wat daar sit, nê? Dit is 'n boksie, daai fikande boksie. Ja. Soos die aartappels voller word, tel hy op tot op 'n sekere aksie en dan aktiveer hy die bankervloer. Bankervloer word dan opgeskuif soos wat die aartappels voller word outomaties. Die swart seil, Bernie, kom vir ons asseblief. Maak dan dat die dit so bakkie vorm. Ja. En dan bring dit die hele 8 ton banker tot hier by hierdie. Ek is met jou. So daai hele lot, daai die hele ding skuif van so. Daar nie op kan met die hand so sy maak nou op beweeg. Skuif tot hy om hier by die sensor aktiveer. Ja, laat hy gehaak het. Die banker is vol. En dan kan ons aftap. En dan tap ons af. En dan neem ek aan in hierdie geval hulle het kratte, nê? Hulle werk in kratte hierso, ja, en dan tap ons oor af in. So hy tap af in die krat, maar jy kan hom ook kan jy met dieselfde masjien, ek het al party ons gesien, hulle tipwaandjies wat hulle die goeders inlaai. Ons verkies tipwaandjies in hierdie geval in hulle pakhuis verkies hulle dan nou kratte. Hulle stelsel in die pakhuis is vir kratte. Massa waans werk net vir ons vinniger. Jou omdraai tyd, aftap tyd is minder. 'N Opsie op die masjien is die non-stop banker. Ons het 'n video daarvan wat ons vir jou sal gee wat ons terwyl ons uithaal kan aartappels aftap na massa waans. So ek kan hom sommer 'n stripper term ek gooi hom sommer direk in die tapkar terwyl ek hardloop. Wat is dis nog nie baie gewild in Suid-Afrika nie. Ons sukkel maar bietjie dat die manne mekaar mooi verstaan. Dit is daai sinkronisasie is nooit maklik hier nê. Nee. En gewoonlik die een wat jy nou net geleer het is maandag weer geterts en dan ja, dan moet jy weer van voor af. So okay, wat ek by jou wil weet is, so eintlik wat ek hier op het nê, nee, ek het 'n aartappel uithaler en ek het 'n basiese noem dit nou maar sorteerder as dit kom by om jou aartappels en die grond en goeders uitmekaar uit te kry en dan ook meeste van my dat aartappels die uitskot gooi ek sommer klaar uit hierso en ek hoef nie daaroor nog te worry in my pakhuis nie. Korrek, ja. Okay, so hoeveel mense se werk doen die ding? Andre, hier is gister vir ons gesê normaalweg het hulle so 70 mense op die land. Huidiglik het ons maar die drywer plus 6 mense hierso. Maar dit hang af van ons uithaal. So van 70 na 7 toe. So 63 sit nou sonder werk. Ongelukkig. Okay, in elk geval. Ekskuus Andre, ek jou in die rede val. Jy moet dit nie negatief sien nie. Onthou jou produktiwiteit en jou produksie se kwaliteit gaan verlore as jou mense nie kyk die kort en die lang van die storie is daar's nou nie een boer in die land wat vir jou gaan sê soek meer arbeid nie, nê? En dit gaan oor betroubaarheid dink ek is die heel eerste probleem waarmee ons sit soos ek net gesê het maandagooggend is altyd 'n probleem. En nou kan jy met minder mense oor die weg kom, maar die realiteit van die saak is ook as jy nie na hierdie tipe van goed gaan kyk om seker te maak dat jou jou produksie sê hulle efficiency, effektiwiteit en daai goeders optel, gaan jy in elk geval net agterbly. Sê gou vir my, okay, so hierdie is watter model is hierdie? Hierdie is die EVO 280. Ja. Hy is nou soos ek sê een van die groter modelle omdat daar meer skoonmaakkapasiteit is.
makliker aanpasbaar en die groter banke teenoor ons vorige modelle. Nou, wat is julle ander modelle wat julle nou het by wat kleiner, want hierdie is nou amper soos julle Big Daddy. Ja. Is daar nog een wat groter is as hy? Ja, daar is nog groter machine. Ons het selflopers, Veritron 470s en goeders, wat yep. Hier rye op beslag uithaal. Ons bemark dit nie vreeslik graag in Suid-Afrika nie. Ek dink dit koste is dit te hoog daarvoor. En die ding is, jy kan net met hom dan aartappels uithaal waar jy hier kan. Ek daar is seker meer vir die kontrakteursmark in Amerika en seker tipe van goed, nee. Ja. Right, hierdie ding meen hy werk klein gedeelte van die jaar nog gaan staan, hè. Korrek, ja. En maar jy kan nog die trekker gebruik. Jy kan nog die trekker gebruik vir ander operasies. En dan maar en okay, dan die ander ding wat ek by jou moet hoor is so hoeveel hektaar per jaar kan ek gemaklik doen met hierdie masjien in terme van kom ons sê ek het 300 hektaar aartappels wat al klaar 'n dik klomp is, nê. Nee. Hoeveel masjiene gaan ek nodig hê vir 300 hektaar om te weet ek is altyd daar of hang dit af wanneer ek plant, hoe ek plant en so voort. Ja, kyk Andre, die boere plant in seksies, in tydslotte, so daar word vroeg geplant en dit word eers dan uitgehaal. So dis 'n aaneenlopende proses. Ou gaan tog nie 30 ton op een slag op een dag kan bemark nie of ek meen 300 hektaar se aartappels in een dag bemark nie. Exactly. So dit is maar 'n tydperk. Ons werk vir veiligheid sê ons kan so 3 hektare dag met gemak uithaal met die masjien. Afhangende van die omstandighede. Right, ek is met jou. So as ek om regtig tweede raad hak, kan ek om 4 hektare doen. as jy omstandighede in jou trekker dit gaan toe. As dit doen en hulle genoeg kan roer hierso, maar kom ons sê 3 hektaar dan het die ouens, hulle weet wat is die som wat hulle kan maak. Elke ou kan weet, okay, right, hoeveel hy moet pak op 'n daaglikse basis, want ek meen jy pak hy's al daai tipe van goeders. Die ander laaste vraag wat ek het is hoeveel druk haal hierdie masjien van my pakhuis af? Dis 'n moeilike vraag wat ek jy nou my vra. Ek het nie veel kennis van die pakhuise nie. Wat ek wel gister ook waargeneem het hierso, dat die masjien baie minder sand pakhuis te bring teenoor mense wat met die hand optel. Uh-huh. Dit het gister vir ons in die pakhuis gesê. En sand is slytasie, kort en lank van die storie. Slytasie en ek meen as jy nou sand in jou pakhuis inbring en dit gaan deur jou wasdromme en goed, dan kry jy vuil gewaste aartappels. Dan is dit nie meer skoon gewaste aartappels. Hy maak sin, nê. Hoe meer sand, hoe meer modder, hoe meer alles. Ek soek 'n nice skoon gewaste aartappeltjie op die einde van die dag. Right, so dit is Hannes, hierso van Dormas/Grimme. Okay, so. As jy een van hierdie aartappel uithalers soek of 'n kleiner een of 'n groter een, net soos jy lus is, kom met hulle in kontak. Ons het vir julle 'n linkie so bo, hulle nommer ook. En dan kan jy vir jou een van hierdie lekker manne af aanskaf. Dis van 70 af na 7 toe. Regte besluit om te maak. Sien waarom swys af tot volgende keer. Groete.